Die Week Ondernemingsbestuur is deur Top Akademici en Sakeleiers saamgestel om vir jou 'n stewige fondasie in bestuur en sakebedrywighede te bied. Die uniekheid van die program lê in die feit dat dit vir jou deure kan oopmaak in elke afdeling van 'n onderneming, weens die aard van die vakke waaruit dit saamgestel is. Die program bestaan uit 20 jaar vakke wat oor 'n tydperk van 3 tot 7 jaar geneem kan word. Vakke op eerste jaar vlak sluit ondernemingsbestuur, ekonomie, handelsreg, bedryfskommunikasie, statistiek, bedryfsetiek en inleiding tot bedryfsinligtingstelsels in. Op tweedejaarsvlak word entrepreneurskap en kleinsakebestuur, aankope en operationele bestuur, finansiële rekeningkunde, finansiële bestuur en persoonlike finansiële bestuur, menslike hulpbronbestuur en arbeidsverhoudinge en bemarkingsbestuur aangebied. Op derdejaarsvlak het 'n student vakke soos volhoubaarheid en verantwoordelike burgerskap, projekbestuur, voorsieningskettingsbestuur, die bestuur van innovasie en tegnologie en internasionale bestuur. Studente het in elk van hierdie vakke verpligte kontaksessies wat by een van Akademia se onderskeie studiesentrums bygewoon moet word, asook e-tutoriale. Verder vind daar deurlopend assesserings plaas met 2 werksopdragte en 3 toetse per vak om 'n jaarpunt op te bou en word die akademiese jaar afgesluit met 'n eksamen. Om toelating tot die eksamen te verkry, moet 'n student 'n jaarpunt van minimum 40% hê. Om 'n vak suksesvol af te handel, moet 'n student se finale punt 50% wees. Die finale punt word bereken deur jou jaarpunt met 'n gewig van 40 en jou eksamenpunt met 'n gewig van 60 bymekaar te tel. Om vir die graadprogram in te skryf, moet jy oor 'n nasionale senior sertifikaat van Umalusi beskik en aan 3 vereistes voldoen. Eerstens moet jy ten minste 40% in Afrikaans behaal het. Tweedens moet jy minstens 'n 4 in elk van die erkende NSS 20 kredietvakke uit die lys van hoër onderwystoelatingsvakke behaal het, waarvan Afrikaans of Engels 1 moet wees. Laastens moet jy 50% in wiskunde of besigheidsstudies of rekeningkunde of ekonomie behaal het. Ander kwalifikasies kan ook vir oorweging voorgehou word. As jy die BCom ondernemingsbestuur graad suksesvol voltooi, beskik jy oor vlak 7 kwalifikasie, asook 'n breër insig oor elke aspek van 'n sakeonderneming en vaardighede om jou eie sakeonderneming op die been te bring.